Land spirit box. My bro, ek swear, ek gaan jou met 'n kop donder as jy iets bring. Nog gelukkig vir jou gaan hy jou vang. Ek moer 'n screen stuk in dit bloer. Bring vir ons 'n gewone kamer dat ons foto kan neem van hy been. Okay. Hoe is het hy? En die kombuis? Sien jou? Sy mooi. Baie. Prachtig. Wat se kant het hy gespon in die hoekie? Hier langs die yskas. Langs die yskas? Ja. Soek jy die spiritbox? Hy het hier so gespon. Hier so. Hey, fokker man. Yes. Jy die camera by jou? Ja. Oh, hy het hem nie traag om te neem. Where are you? Where are you? Give us a sign. My denk al nie op nie. Where are you? Ek hoor jou. Ja, maar my denk sê net. Hy sê nie van nothing detected nie. Moet ek dalk een op die grond afsit? Where are you? Where are you? Lyk my spirit box is vanavond uit vir my. Ek moet afsit. Jy foto geneem van die ghost sighting? O. Kies gek, dis in die pad hoor, ek weet jy wil in die foto wees. En die been? Oh, my rest. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Ah, je fuck. Ah! Nee. Waar is hy? Nee. Ek weet nie. Hardloop net. Ah! Oh, fuck. Was het vinnig geweest? Ja. Dit is hartseer. Ek het 'n foto van hom. Dit is baie hartseer.